Welkom by hierdie boodskap. Ek is Dominee Natasha en wat 'n voorreg om met jou te kan gesels dat jy geskep is om God se beeld te dra. Oor waarde wat niemand van jou kan wegneem nie. Nou miskien het jy vandag nodig om herinner te word aan iets wat maklik is om te vergeet. Jou waarde word nie bepaal deur wat jy doen, hoe jy lyk, wat jy besit of wat ander mense van jou dink nie. Jou waarde begin by God. Kom ons luister saam na sy woord vanuit die skriflesing Genesis 1 vers 27. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger. As beeld van God het hy die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. Tot sover. Die wêreld probeer ons voortdurend oortuig dat ons ons waarde moet verdien. Jy moet mooi genoeg wees, suksesvol genoeg wees, slim genoeg wees, sterk genoeg wees, die meeste likes hê. Maar God sê iets heeltemal anders. Jy is geskep na sy beeld. Nog voordat jy iets bereik het, nog voordat jy iets bewys het, nog voordat iemand jou goedgekeur het, het God jou reeds met waarde geskep. Dit beteken jou waarde lê nie in jou prestasie nie. Dit lê nie in jou voorkoms nie. Dit lê nie in jou verlede nie en dit word ook nie bepaal deur iemand anders se opinie van jou nie. Jou waarde is gewortel in die een wat jou geskep het. En wanneer die wêreld jou laat voel asof jy onsigbaar is, onthou, God sien jou. Wanneer jy voel jy is nie goed genoeg nie, onthou, God het jou met 'n doel geskep. Wanneer jy deur jou verlede gedefinieer word, onthou, God sien nie meer jou verlede nie. God sien meer in jou as wat jy ooit self kan sien. En wanneer jy wonder of jy werklik saak maak, kyk na Jesus. Die kruis is die bewys van God se liefde. Jesus het nie vir perfekte mense gesterf nie. Hy het vir gebroke mense gesterf, vir mense soos ek en jy. Daarom kan jy vandag jou kop lig, want hy is lief vir jou. Hy weet ons is in sonde gebore. Dis hoekom hy vir jou en my sonde gesterf het. Maar dis nie al nie, want hy het jou lief. Jy hoef nie jou waarde te verdien nie. Jy hoef dit net te ontvang. Jy is geskep deur God. Jy is gesien deur God. Jy is geliefd deur God. En in Christus kan jy 'n nuwe lewe ontvang. Kies hom. Kies die een wat jou waarde raak sien. Mag jy vandag ophou om jouself deur die wêreld se oë te sien en begin om jouself deur God se oë te sien. Want jou waarde begin nie by wat jy doen nie. Jou waarde begin by wie jou gemaak het. Here God, dankie dat U ons geskep het na U beeld. Dankie dat ons ons waarde nie afhang van ons prestasies, ons voorkoms of ander mense se opinies nie, maar gewortel is in U. Wanneer ons klein voel, herinner ons daaraan dat U ons sien. Wanneer ons moedeloos is, herinner ons aan U liefde. Wanneer ons onwaardig voel, wys ons weer na Jesus en die kruis. Help ons om onsself te sien soos U ons sien en om ook elke ander mens met waardigheid, liefde en genade te behandel. Dankie dat ons aan U behoort. In Jesus se naam. Amen.